Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons is hierdie week by les 11 vir 2 tot 8 September om die opperste loyaliteit aan Christus te bewys. Ons geheetekstvers vind ons in Efesiërs 6 vers 9 dit lees. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon nie. Efesiërs 6 vers 9, ek lees weer. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon is nie. Efesiërs 6 vers 9. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek vir die nuwe dag se les. En waar ons gaan kyk na raad aan ouers, wil ek jy bid Here asseblief dat ons dit ter harte sal neem sodat ons ons kinders godsvrugtig sal opvoed. Seën ons asseblief in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saams inskakel vir vandag se les. Ek wil u net herinner asseblief om die duimsop knoppie te druk. As u die duimsop knoppie druk, gaan u vir Facebook of YouTube sê, "Is mense wat hiervan hou, kom ons wys dit aan meer mense op die sosiale media." So daardeur sonder dat dit 'n sent kos, kan u ons help om hierdie bediening te versprei. Baie dankie vir elkeen wat dit dan vir ons doen. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Maandag 4 September. Raad aan ouers. En hulle vra ons moet Efesiërs 6 vers 4 en Kolossense 3 vers 21 met mekaar vergelyk. Watter motivering gee Kolossense 3 vers 1 aan ouers om te verhoed dat hulle hulle kinders irriteer? Nou Efesiërs 6 vers 4 lees: En vaders, moenie julle kinders vertoore nie, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. Kolossense 3 vers 21: Vaders, moenie julle kinders terg nie, sodat hulle nie moedeloos word nie. Nou, daar's 'n Joodse dokument genoemd die Sirach. Dit lees in hoofstuk 30 vers 1, 9 en vers 13. Hy wat sy seun liefhet, sal hom dikwels slaan. Bederf 'n kind en hy sal jou terroriseer. Speel met hom en hy sal jou verdriet aandoen. Disiplineer jou seun en maak sy las swaar, sodat jy nie ontstig sal word deur sy skaamteloosheid nie. Nou les sê vir ons hierso in Paulus se dag, het vaders geheel en al wetlike reg oor hulle kinders gehad, en was hulle as sy eiendom beskou. Vaders het die reg gehad om gewelddadige straf op hulle kinders uit te oefen, selfs die dood. Wel, of dit nou die gebruik was in die Joodse kultuur, dis definitief nie die Bybelse gebruik gewees om gewelddadige straf. Maar dan nou weer, wat is gewelddadige straf? Soos wat u kan sien, het ek die woord gewelddadige straf gehighlight, excuse vir my Engels. Want vandag om jou kind pak slaap die boude te gee met 'n plat hand of met 'n belt of met 'n plankie, word beskou as gewelddadige straf. So ja, dit is 'n moeilike ene daai. In ander lande is dit sommer krimineel. En ek dink daai wet is in ons land ook ingestel, jy mag glad nie jou kinders tugtig nie. Gewone pak slaap. Praat nou nie van die kind doodslaan nie, of slaan dat daar bloed is, of oor die rug slaan, of met die vuis slaan nie, en dit is kindermishandeling, dit is nog altyd so gewees. So ja, hierdie geweldige straf, ek weet nou nie wat die gebruik was in daardie tyd nie, maar vandag word gewone pak slaap beskou as weldadige straf nie. Maar kom ons kyk wat sê die les verder hierso. Hier is 'n aanhaling uit Child Guidance, bladsy 259. En dit sê hierso, nou dit is vry vertaal van die Engels af na Afrikaans toe. En nou hierdie vertaling wat hier oor vertaal is, hier vry vertaling, ek stem glad nie saam in die begin, dit sê vaders en moeders,
in die huis moet julle Godse plek inneem. Dis glad nie wat het sê in die Engels nie. In die Engels sê dit daar so, dat ek het graag kom. Parents to represent God's disposition. Nie om in sy Godse plek te staan nie. So as mens in Afrikaans gaan vertaal, sê dit, vaders en moeders in die huis moet julle Godse ingesteldheid verteenwoordig. Dit sê verder, julle moet gehoorsaamheid vereis, nie met een stortvloed van woorde nie, maar op een vriendelike, liefdevolle manier. En hierdie verklaar hierdie eerste stelling. Vaders en moeders, in die huis moet julle Godse ingesteldheid verteenwoordig. Nou waarvan word gepraat, het word verduidelik. Julle moet gehoorsaamheid vereis, nie met een stortvloed van woorde nie, maar op een vriendelike, liefdevolle manier. Dan sê dit verder, wees aangenaam in die huis, weerhou elke woord wat die mere laat opvlam. Paulus se raad, vaders, moenie julle kinders vertoren nie, is een Bybelse vereiste. Godse woord verleen geen toestemming vir die misbruik van ouderlike mag of vir onderdrukking of vir ongehoorsaamheid deur kinders nie. Die wet van God in die huis en in die regerings van nasies moet uit harte wat met oneindige liefde gevul is, vloei. Dit sê Child Guidance, bladsy 259. Maar nou het ek ook weer een probleem met hierdie eerste vraag. Wat moet die vierig gee Kolossense 3 vers 21 aan ouers met die verhoed dat hulle kinders irriteer? Ja, wie van ons is nog die ouers nie, wat al ervare dat ons irriteer ons kinders op een sekere stadium, nee. So, ja, die woord irriteer, denk ek nie pas so lekker daar aan. Misschien kan ons een ander woord daar gebruik, gesaas op my, want jou kinders, jy gaan jou kinders irriteer, dis nie te sê dat jy die probleem is nie, nee. En dan hierdie gedeelte, ek wil vannacht net weer naar het kykje, Efesiërs 6 vers 4, wat sê, en vaders, moet nie julle kinders vertoren nie. En as mens gaan kyk na die oorspronkelijke taal, dit is om een kind moedeloos te maak. Kolossense 3 vers 21, vaders moet nie julle kinders terg nie. Daar is vertalings wat sê, moet hulle nie moedeloos maak nie. Nou, waar is vaders geneigd aan om hulle kinders moedeloos te maak? Net vinnig. Ons as paas, vooral teenoor ons seuns, en oor ons dogters ook, vind baie fout. Ons sal vir hulle take gee, of hulle sal dinge doen, en ons sal die hele tyd net fout soek. Maar dit is verkeerd, en dit is verkeerd, en dit is verkeerd. En dit is een manier wat ons die kind probeer leer, maar dit is die verkeerde manier, want dit maak hulle moedeloos. Ons moet hulle bemoedig met liefde. Ons moet hulle aanmoedig, nie die hele die foute soek nie, maar soek die goeie dinge uit wat hulle doen. Sê, mooi my kind, kyk hier wat het jy nou hier gedoen. Kyk nou of jy hierdie volgende kan regmaak. Ek dink jy kan hierdie en hierdie en hierdie kan jy beter doen. Maar om die hele tyd net die hele tyd foute van sonder om die kind enigszins te motiveer op 'n positiewe sin, dat te komplimenteer op dit wat hulle wel reg doen, gaan 'n kind moedeloos word. Dit is ook hoe ek hierdie gedeelte verstaan. So ons moet ons kinders groot maak, soos wat sê, in die vrees van die Here in gister se lesie. En ons moet hulle nie moedeloos maak nie. Wat die ding is wat vaders onbewustelik baie keer doen, deur die hele tyd net fout te soek. Die vraag aan die einde van die dag hierso sê, hoewel die konteks van hierdie les oor ouers en kinders gaan, watter beginsels kan het hierdie skriftuur geneem word, wat sal inwerk op hoe ons teenoor ander mense moet optree? Wel natuurlik kan ons nie teenoor ander mense optree soos teenoor jou kinders, wanneer hulle iets verkeerd doen met hulle raas nie, of hulle uitwys wat hulle gedoen het, en hulle miskien baie keer moet tuchtig daarvoor, jy kan nie dit aan mense doen nie, natuurlijk nie, maar ek dink die punt wat hier deurkom is, om iemand te behandel in die vrees van die Here, om iemand te behandel met liefde, met respect, of vir jou kind sin, of hulle nou, een persoon in die publiek, of iemand in die kerk, of een vriend, of een kennis is nie. Dat ons allemaal met eer en respect moet behandel, en nie daarom moet uitwees om mekaar af te breek en af te takel nie, maar met die gedachte, hoe Christus die gemeente hanteer.
Hy bou die gemeente op, hy leer die gemeente, hy voed die gemeente, partykeer tuchtig hy die gemeente, maar in liefde tot stichting. En dit is hoe ons, ek denk, nie net ons gesinslede, hoe ons mekaar moet hanteer nie, maar ook mense daar buiten. Maar gesels op my in die kommentaar gedeelte onder, ek hoor graag van u, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les, help ons Heer asseblief dat ons kinders sal opbou in die beeld van Christus, dat ons die regte voorbeelde vir hulle sal wees. Hemelse Heer, sodat hulle in u voetspore wil volg, en nie moedeloos raak, en die pad byste raak nie. Help ons Heer asseblief, om altyd ook gehoorsaam te bly in ons ouers, en hulle te eer en te respekteer in die Heere. Ek bid dit asseblief in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.